Ons is op die N1 net hier voor Botha Avenue. Kyk hierdie kak, dis net in Suid-Afrika. Op die highway, ons is besig om te cruise hier so 110. Wow! Ja, hy ry 'n man nou hier langs by. Hy sê die bliksem met die tools gesteel by die robot, nou wil hulle nie met hom stop nie want hy gaan weghardloop. Die donder.